Kom saam met my op 'n naguitstappie. Ek sal die flits saamvat. Dan kyk ons wat se nagdiere sien ons. Uil. Vlermuis. Rot. Itermagog. Slang. Padda. Slak. Skilpad. Muis. Nier. Krokodil. Wurm. Vos. Seekoei. Iguana. Mot. Krimpvarkie. Stink my hond. Eystervark. Spinnekop. Nog opie. Muskiet. Ai rampkat, dit lyk of jy nodig het om 'n speelietjie te speel om te kalmeer. Wil julle saam speel, maats? Kom ons vang die toutjie.
Prinses die vlinder lyk nie baie gelukkig nie. Sy lyk maar bietjie vaal. Dis nie haar natuurlike habitat in 'n woestyn nie. Help my om haar weg terug te vind na waar sy op haar gelukkigste is. Daar tussen kindertjies waar sy hulle kan help om hulle oogies te oefen. Jippie! Prinses is op haar gelukkigste wanneer sy kindertjies kan help om hulle oogies te oefen. Volg haar met jou oogies waar sy ronddwarrel.